Wiskunde gee my maagpyn deur Jaco Jacobs. Hoofstuk 3. Gogga, jy word vaak, lees Mia met 'n diep stem uit die boek. Sy swaai een van haar ma se hangertjies voor Gogga se oë. Gogga lyk nie lus om te slaap nie. Sy lyk lus om te speel. Sy kap met haar voorpoot na die hangertjie en probeer dit vang. Ek dink nie dit werk nie, sê Cherise teleurgesteld. Ons probeer nog een keer, sê Mia. Sy swaai die hangertjie waar Gogga dit nie kan bykom nie. Gogga, jy word vaak, sê sy weer. Jou oë word swaar. Jy sink weg in 'n diep slaap. As ek my vingers klap, sal jy wakker word en niks onthou nie. Gogga begin spin. Prrr, maak sy. Dan val sy om. Mia en Cherise kyk verstom na mekaar. Gogga slaap soos 'n klip. Word wakker, Gogga, sê Mia, en klap haar vingers. Gogga gaap en sit weer regop. Haar oogies knip verbaas en sy begin haarself lek. Cherise lag, dis ongelooflik. Vir die res van die middag sit Mia en Cherise op die mat en lees. Hulle lees die maklike ABC gids tot hipnose. Eindelik moet hulle wiskunde huiswerk doen, maar die boek is interessanter. Dink jy ons kan vir Gogga laat toertjies doen as ons haar hipnotiseer, vra Cherise. Ek glo nie, sê Mia. Katte verstaan nie mense taal nie. Gogga is buitendien nêrens te sien nie. Sy het haar uit die voete gemaak nadat Mia haar gehipnotiseer het. 6:00 bel Cherise se ma en sê sy moet huis toe kom. Na ete is Mia baie vaak. Sy lees nog 'n paar bladsye uit Ruimtewesens en hul gewoontes en die maklike ABC gids tot hipnose voor sy gaan slaap. Sy vergeet heeltemal van haar wiskunde huiswerk.